nuus vanaand, Suid-Afrika se jongste verbruikersprysinflasie voorspel niks goed nie. Die Wes-Kaap hoop dat die onlangse vloede tot 'n nasionale ramp verklaar kan word. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse nuus. Ekonome maan verbruikers om hulle te staal teen stygende lewenskostes nadat die inflasiesyfer verlede maand met bykans 'n persentasiepunt gestyg het. Volgens Statistiek Suid-Afrika het die verbruikersinflasie-indeks van 3,1% in Maart tot 4% in April geklim. Die styging word toegeskryf aan die verhoogde kostes vir behuising en nutsdienste en die skerp styging in brandstofpryse. Voedselinflasie is danksy verhoogde landbouproduksie besig om te verlangsaam. Behuising en nutsdienste het 1,2 persentasiepunte tot die totaal bygedra. Inflasie op vervoer het tot 4,9% in April toegeneem, te midde van die styging in brandstofpryse weens die oorlog in die Midde-Ooste. Sommige ekonome meen die Reserwebank kan moontlik rentekoerse reeds volgende week verhoog. 'n Bekommernis vir volgende week se repo-koersbesluit is dat hierdie lyk nie net soos 'n tydelike brandstofprysskok nie. Die kerninflasiekoers wat voedsel- en brandstofprysinflasie uitsluit, het toegeneem van 3,2% tot 3,6%. En 'n groot deel daarvan kom van dienste, waar inflasie toegeneem het van 4,2% tot 4,6%. Die skerp styging wat ons nou sien in brandstofkoste, op die ou einde gaan beteken dat baie meer pryse in die ekonomie sal begin styg. Om dit te voorkom, is daar ongelukkige risiko dat die Reserwebank rentekoerse kan opsit. Ons kan dit nog nie regtig in hierdie datastel sien nie. Dit vat natuurlik tyd voordat ons hierdie sogenaamde tweede ronde pryseffekte sien. Voedselinflasie was in April egter op sy laagste vlak in 14 maande. Volgens die Landbousakekamer hou verhoogde landbouproduksie voedselinflasie in toom. If you look at how much fruit we have produced this year, the grain production, all of these are the key contributing factors to this lower pace of food prices in South Africa. And of course, the base effects on the meat side, because in the livestock and the pork producers industry, we still have some challenges. We continue to struggle with the foot and mouth disease in the cattle industry, as well as the avian influenza in the pork industry. But of course, when we have some of these diseases, one of the difficulties is that we can't access export markets. That puts pressure on the producers, but for the consumer side, it also means that although slaughtering may decline, but there gets to be some decent supplies of the product for the local market. Kerninflasie wat voedsel, nie-alkoholiese drankies, brandstof en energie uitsluit, het tot sy hoogste vlak sedert Desember 2024 tot 3,6% gestyg. Ekonome maan dat hoër inflasie, gekombineer met die risiko van verdere brandstofprysstygings, besteedbare inkomste sal verminder en huishoudelike verbruikersgroei sal vertraag. Dit sal veral 'n impak hê op die besteding aan duursame goedere en vakansies. Inwoners en sake-eienaars van Johannesburg sit met hulle hande in hul hare te midde van die kragnutsmaatskappy Eskom se kennisgewing om kragtoevoer aan die stad te verminder en selfs in sommige gebiede op te skort. Dit volg nadat die metro vir die soveelste maal nie sy rekening vereffen nie. Die stad se agterstallige skuld aan Eskom beloop meer as 5 miljard rand. Die Johannesburgse metro moet teen 5 Junie 'n bedrag van 1,5 miljard rand vereffen. Eskom sê ondanks reëlings wat getref word vir die stad om sy opgehoopte skuld te diens, bly die stad se skuldlas groei. Eskom has been working with the city and City Power for over 2 years to support the metro in meeting its payment obligations. As a result of the city and City Power's continued failure to honor its electricity supply agreement with Eskom, including repeated defaults, Eskom has been forced to issue a notice of its intention to reduce, interrupt,
and or terminate the supply of electricity to certain bulk supply points against City of Johannesburg and City Power. Die burgemeester van Johannesburg, Dada Moreru, sê hy is bewus van kwelpunte soos onwettige verbindings en die hoë koste van grootmaatkrag, maar hy sal met Eskom in gesprek tree. We are engaging with Eskom. We will renegotiate the terms so that we can pay what is due to Eskom. We are the biggest clients, or one of the biggest clients with Eskom, so we'll be able. It's just unfortunate that it went out before we can engage with them as a city, but it's something that I think we're in control. Eskom sê hy het al 'n verspreidingsagentskapsooreenkoms vir die stad aangebied, wat 'n langtermyn, nie permanente kontrak tussen 'n munisipaliteit of metro en Eskom is, as deel van sy aktiewe vennootskapsinisiatief om die stad se kragskuld te takel. En die Johannesburgse burgemeester, Dada Moreru, reken dat die sukkelende metroraad slegs 2 van sy doelwitte nie bereik het nie. Hy het tydens sy stadsrede gesê dat daar beplan word om in die toekoms meer te bestee aan die verbetering van dienslewering. Hy het ook verwys na die 5,2 miljard rand se skuld aan Eskom met die nutsmaatskappy wat dreig om die stad se krag af te sny. Hy sê hy gaan in gesprekke tree met die minister van elektrisiteit en energie en SALGA om die kwessie op te los. Die burgemeester het die metroraad 'n prestasiepunt van meer as 80% gegee, maar sê dat volpunte die mikpunt is vir die einde van die 2026-2027 geldjaar. We have given ourselves, out of the entire analysis of what we did, an 82% on the basis that there are about 2 targets that we did not really achieve, and we went out publicly today to admit that the 2 we did not achieve, especially in community development, and those 2 could not be achieved at this stage, but I suppose by the end of the financial year, one of those will be achieved, which will increase our 82%. Myself as a person, I believe I've done everything to serve this city, and I'll give it myself 10%. Die regter in die hofsaak van die vermeende misdaadbaas Nafis Moudek, wat onderweg is in die Wes-Kaapse Hooggeregshof, het die verdediging se staak gesluit verklaar. Regter Robert Henny het die staat en die verdediging beveel om gister na herhaalde uitstelversoeke hulle sake te stel ten gunste van en teen die sluiting van die verdediging se saak. Moudek en 14 medebeskuldigdes staan tereg op meer as 100 aanklagte, insluitend geldwasery, rampokkery, afpersing en die betrokkenheid in die dood van 'n lid van die teenbende eenheid Shalkenee. 'n onbeskikbare getuie het gelei tot die jongste uitstelversoek van Moudek se verdediging. Moudek se regsverteenwoordiger advokaat Bashir Sipta het gister toegegee dat 'n gebrek aan konsultasie met sy getuie beteken dat sy saak nie kan voortgaan nie. Die regsverteenwoordigers van Moudek se medebeskuldigdes het aangevoer dat die vertragings hulle kliënte benadeel. There is enough facts and circumstances for this court to justify making such a decision. In the result, I make the following ruling, that in terms of section 342 capital A3D, that the proceedings in this matter be continued or disposed of as if the case for accused number 1, Mr. Moudek, has been closed. Moudek se span kan dus geen bykomende getuies roep of getuienis voorlê nie. Die regsverteenwoordiger van beskuldigde 2, Zayn Killian, het ook sy saak gesluit verklaar. Shalkenee se weduwee het die uitspraak verwelkom. The games that were being played, the delays, the stalling, it has just been making a mockery of our justice system. So I'm very happy that Judge Henny finally decided to act upon the law. Die saak sal na verwagting maandag hervat.
Talle buitelandse burgers wat skuiling by die Diakonia sentrum in Durban soek, weier om te skuif totdat regeringsamptenare hulle toespreek. Die groep het gister in 'n desperate poging 'n sitstaking by die Durban Sentraal Polisiekantoor gehou. Die betoging het egter gewelddadig geraak toe lede van die polisie ingegryp het. Die groep sê hulle vrees vir hul veiligheid weens die toenemende spanning oor ongedokumenteerde immigrasie en optogte deur die March and March beweging. Die groep by die Diakonia sentrum wat hoofsaaklik uit vroue en kinders bestaan, het buite die sentrum oornag nadat hulle by die polisiekantoor weggejaag is. Die Suid-Afrikaanse Vlugteringsforum het bevestig dat die burgers oor die nodige dokumente beskik, maar steeds getuister word deur organisasies soos Operasie Dudula. En die Wêreldgesondheidsorganisasie meen die Ebola-virus het reeds vir maande onopgemerk versprei midde die onluste in die Ituri-provinsie in die ooste van die Demokratiese Republiek die Kongo. Tydens 'n noodvergadering in Genève in Switserland het die WHO aangekondig dat die dodetal tot 139 gestyg het met 600 gevalle aangemeld. Given the scale, we are thinking that it has started probably a couple of months ago, but investigations are ongoing and our priority is really to cut the transmission chain by implementing contact tracing, isolating and caring for all suspect and confirmed cases. Die WHO sê daar is 2 voorvalle waar die virus op groot skaal versprei het. April 20th, there was a death. April 22nd, that body was transferred. And May 5th was a super spreading event where we detected a social media report of deaths in the communities. The provisional government with WHO sent an investigation team on May to 12th, where they collected sample, did the EP investigations. Sample was sent to in INRP, and out of those 13 samples, 8 was confirmed. In 2018 tot 2020 is nagenoeg 2300 mense in die streek dood nadat die Zaire-stam van die Ebola-virus soos veldbrand versprei het. There is a RSV Bundibugyo vaccine. So this would be the equivalent of Ervebo, which would be specific for Bundibugyo. There are no doses of this which are currently available for clinical trial. So this needs to be prioritized as the most promising Bundibugyo candidate vaccine. The information that we have is that this is likely to take 6 to 9 months. Die WHO sê die Bundibugyo-stam versprei met direkte kontak en liggaamsvloeistowwe van mense en diere en het 'n gemiddelde sterfsyfer van 40%. Intussen het die Afrika Sentrum van Siekbeheer en Voorkoming Suid-Afrika se $2,5 miljoen skenking verwelkom om Ebola in die DRK en Uganda te bekamp. Die organisasie sê die geld sal gebruik word vir kontinentale koördinering, beveiliging van die grensposte en monitering. Bly by ons vir nog nuus in Afrikaans net hierna. Uitspraak is voorbehou in die saak tussen die EFF en die minister van Finansies, Enoch Godongwana. Die party probeer om Godongwana se gesag om die brandstofheffing aan te pas te beperk. Die EFF voer aan dat die mag slegs aan die parlement toegeken moet word. Die EFF fokus sy argument op die eensydige besluit wat rus by die minister van Finansies ten opsigte van brandstofheffings. Die party sê die parlement word geseistap en grondwetlike beginsels ondermyn. That's exactly the mischief we're concerned about. That if the minister makes this decision, an application is brought to challenge it, all he can do is just put in another notice and blunt our application. That's the consequence of that interpretation.
So what that means, Your Lordship, and I'm not suggesting the minister did this deliberately, it could well be inadvertently so. But the consequence of Your Lordship's logic is this. The minister can promulgate a notice increasing a fuel levy. An application is brought by the EFF to challenge it, and he accepts the challenges that are brought by the EFF, then simply just promulgates the next day a new notice. Then it blunts and renders our application moot. And so on, you can keep doing. Die regspan vir die minister sê hy misbruik nie die brandstofheffings vir belastinginvordering nie. So even if we're in this magical world that the EFF wants us to be in, which we aren't, that it was a like-for-like replacement, it seems like a pretty silly thing for the Minister of Finance to have done, where if he was using the fuel levy to quote-unquote increase taxes, he still had about a 57 billion rand black hole in the budget. That demonstrates why this argument made at a level of generality and abstraction that the fuel levy increase decision is a like-for-like replacement is not supported by the facts. Prem sê die minister se besluit was in die beste belang van die land en dat die EFF nie in die verlede probleme gehad het toe die minister verlagings aangekondig het nie. Eybre Babie, SAIK nuusparlement. Die Wes-Kaapse regering het die klassifikasie van 'n provinsiale ramp verwelkom na die onlangse vloede en swaar storms wat groot dele van die provinsie getref het. Die saak is vroeër vandag tydens 'n provinsiale kabinetsvergadering bespreek, maar amptenare dring steeds aan op 'n formele nasionale rampverklaring nadat opeenvolgende koue fronte reeds 11 lewens geëis het en byna 90,000 inwoners regoor die provinsie ontruim moes word. Die provinsiale klassifikasie is deel van 'n proses deur die Nasionale Rampsbestuursentrum wat tot 'n formele nasionale rampverklaring kan lei. Volgens Wes-Kaapse amptenare is die stap noodsaaklik om bykomende befondsing vir noodlening en langtermynherstelwerk te ontsluit. Premier Alan Windey waarsku dat toenemende uiterse weertoestande strawwe druk op die provinsie se infrastruktuur en rampbestuurstelsels plaas. Premier Windey stressed the need for urgency in ensuring that funding is made available as quickly as possible to support affected communities, restore damaged infrastructure and strengthen resilience against future disasters. Opruimingswerk is tans onderweg met die herstel van kragtoevoer as 'n hoofprioriteit. It has been an extremely difficult situation. The devastation the storms had on the infrastructure of Eskom was more than we expected. Eskom has been on the ground as a municipality. We have tried to engage with Eskom, try to get the communication out. Noodleningsoperasies vind ook reg oor die provinsie plaas en bied kritieke steun aan duisende inwoners. Verskeie gebiede is egter steeds ontoeganklik weens beskadigde infrastruktuur. We cannot stop because there are still many areas that are only accessible now. Our teams are moving into the area of Saran today. We just received a call yesterday from Hamlet. The roads are open. We do know the concern was the Mitchells Pass that has been closed for days. There is a stop and go taking place. So we are very grateful for that. So now we can move into the areas of Ceres, Gouda, Woolsley and the other farming areas that are cut off from that side. Die provinsiale regering hoop om dringend van die nasionale owerhede te hoor oor 'n nasionale rampstatus. En nou vir die markaanwysers soos om 5:00 vanmiddag met die sluiting van die JSE. En dis dan al vir vanaand. Totsiens tot môre aand.
Goeienaand en hartlik welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aan betref, bewolkte toestande kom voor in die noordoostelike dele van die land met enkele buie wat voorkom langs die kus van KwaZulu-Natal. Enkele buie kom ook voor in dele van Noord-Kaap, asook in die verre westelike dele van die Noordwes. Verspreide buie kom ook voor in die suidelike dele van die Noord-Kaap, asook in dele van die Wes-Kaap, asook in die Oos-Kaap. 'n Fris tot ligte wind kan verwag word langs die kus, asook in die binneland. As ons kyk na môre, reën kom voor in die westelike dele van die land met verspreide buie wat voorkom in die grootste dele van die Noord-Kaap, asook in die noordoostelike dele van die Wes-Kaap. Daar is geen weerwak uitgereik deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens. So kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng, 'n koeldag kan verwag word, anders bewolk. Pretoria het 'n maksimum van 20 en 'n minimum van 7. Johannesburg se maksimum is 19 grade. Dan beweeg ons al in Limpopo, 'n koeldag kom voor in hierdie provinsie. Messina het 'n maksimum van 24 en 'n minimum van 12. Polokwane se minimum is 8 en 'n maksimum van 20. In Mpumalanga gedeeltelik bewolkte toestande kan verwag word in hierdie provinsie. Ander koel tot warm. Skukuza se maksimum is 25 grade met 'n minimum van 13. Carolina se maksimum is 17 grade. In KwaZulu-Natal langs die kus 'n warm dag kan verwag word in Richards Bay. Ander koel in die grootste dele van hierdie provinsie. Vryheid het 'n maksimum van 21 grade en 'n minimum van 6. Kokstad se maksimum is 21. In die Oos-Kaap gedeeltelik bewolkte toestande kan verwag word, anders kan reën verwag word in die westelike helfte. Dit is ook koel in hierdie provinsie. Willowmore het 'n maksimum van 20 en 'n minimum van 11. In die Wes-Kaap 'n koeldag kom voor, dit is ook bewolk met reën wat voorkom in die westelike helfte. Vredendal se maksimum is 21. Kaapstad het 'n maksimum van 18 en 'n minimum van 14. In die Noord-Kaap reën kom voor in hierdie provinsie. Anders is koel, 'n bietjie warm in Appington met 'n maksimum van 26. Kuruman se maksimum is 20 grade. Terug in die binneland in die Vrystaat, 'n koeldag kom voor in hierdie provinsie. Gariepdam se maksimum is 28 grade. Welkom met 'n maksimum van 21, asook Bloemfontein. Dan laastens Noordwes, 'n koeldag kan verwag word asook enkele buie kom voor in hierdie provinsie. Rustenburg het 'n maksimum van 21 grade, asook Mahikeng. Swartberg se maksimum is 20 grade. Dis en af van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.